Goed, ons het gesien 'n toename in inkome lei tot 'n toename in vraag. In simbole kan ons sê 'n toename in inkome lei tot 'n toename in vraag. Grafies kan ons dit voorstel deur middel van 'n vraagkromme. Ons het bepaalde vraagkromme en die toename in inkome lei tot 'n toename in vraag en die toename in vraag word voorgestel deur 'n regswaartse verskuiwing van die vraagkromme. Nou, dit is twee vraagkromme hierso. D en D1. D1 stel die vraagkromme voor nadat daar 'n toename in inkome was. Hoe verskil die twee kromme? Mense kan ook vra of moet ons eerder vra wat is die ooreenkomste tussen hulle? Voldoen kromme D1 aan die wet van vraag. Wat het die wet van vraag nou weer vir ons gesê? Daar is daar die inverse verhouding tussen prys en hoeveelheid gevra. Met ander woorde, is daar 'n afname in prys is, lei dit tot 'n toename in hoeveelheid gevra. As die prys daal, lei dit tot 'n toename in hoeveelheid gevra. Ons het gesê ons beweeg van een punt op die vraagkromme na 'n volgende punt op dieselfde vraagkromme. Vraagkromme D het voldoen aan die wet van vraag so ook. Vraagkromme D1. Maar die verskil tussen die twee is dat teen dieselfde prys, sê maar 'n prys van P1, hoeveelheid gevra, kromme D, is by hierdie punt. Maar by kromme D1 sien ons dat 'n groter hoeveelheid gevra word. So, teen dieselfde prys word dit na die toename in inkome is die vraag groter. Kom ons som op. Toename in inkome lei tot 'n toename in vraag. Grafies word dit voorgestel deur 'n regswaartse verskuiwing van die vraagkromme. Beide hierdie kromme is voldoen aan die wet van vraag. Met ander woorde, hulle stel 'n inverse verhouding voor tussen prys en hoeveelheid gevra. Daardie inverse verhouding word voorgestel deur 'n beweging langs die kromme. Die toename in vraag word voorgestel deur 'n verskuiwing van die vraagkromme.